Goeiedag, het is baie lekker om samen met jou te wees vandag. Welkom bij Salomos Gemeente se online dienst. Ons het een nieuwe reeks begin wat ons noem sinvol, want ons het bewust geraak daarvan dat Jesus in sy gesprekke met mense op een bepaalde manier met hulle omgegaan het, dat het geleid het tot herstel, herskepping, genesing, nieuwe inzicht by mense. En toe het ons gedink, kom ons kyk na een reeks waar ons Jesus' gesprekke onderzoek en reflecteer daarop en kyk wat dit te sê het vir ons vandag en hoe hierdie gesprekke ons moontlik kan transformeer en ook hoe kan ons leer om gesprekke te hê met ander wat diezelfde effek het. Ons het julle uitgedaag verlede week om in gesprek te gaan met iemand anders in die gemeente, specifiek iemand van een ander generatie. En kom ons kyk na so'n kort videokie van twee lidmate wat het wel doen. Hallo. Hallo. Wat is jouw naam? Amira. En jou, hè? Mijn naam is Tani Regina, of wat je mij ook al wil noemen. Oké. Okay. Wat is lekker van een ou mens wees? Wat is baie lekker van een ou mens wees? Een mens het baie prentjies in jou kop. Prentjies van lekker vakanties. Van lekker boeken wat jy gelees het, lekker TV-flicks wat ons gekyk het, en die vakanties, jy weet, daar in die wildtuin, as jy die mooie leeuws gesien het, en jy het al die luiperds en die olifante, en al die goed gesien, dis mooie prentjies wat die mens bere achter in jou kop. Okay, kan ek nou vir jou ietsie vraag? Yep. Wat is lekker van 'n kind wees? Wel, jy kry lekker maaikies, jy kan gaan swem en jy kan lekker fliek like, maar wat nie lekker is nie, is een mens kan nie so lekker boeken lees as jy nie oud genoeg is nie en jy kan nie so letterlijk goed doen wat jou ouwe boetie of jou ouwe sissie doen nie en dit voel jy lekker nie. Wat is sleg van oud wees? Wie wat kan sleg wees van oud wees? Ja. As mense sien jou hare is grys, dan dink hulle, jy kan niks meer doen nie. En dis nie baie lekker nie. Dan sit hulle jou so in 'n hoekie en hulle doen geen nie vir jou werkies en goed om te doen nie. En dis nie lekker nie, want 'n mens wil altyd deel van die groep wees. Dit is die een ding wat vir my nie lekker is nie. En nou gaan jy lekker lag. Maar die ander ding wat nou nie meer vir my, wat nie vir my lekker is nie, ek kan nie so lekker hardloop nie. Meer vinnig hardloop nie. En soms, as ek so in die straat ry en ek sien hoe hardloop al die studente by my verby, dan kry ek so lus. Nie dat ek nou so vreeslik gehardloop het nie, maar dan lyk het weer vir my baie lekker. Ek kan verstaan. Wat is nie so lekker van kind wees nie? Wel, jy, dit voel dat dit gaan duisende jare voel vooruit word en dus, jy kan nie so jou eie goed gaan koop en as jy lis vir een roemhuis is en jy vraag vir jou man, pa en dan sê hulle nee, jy wil dan so lis vir een is en dan sê hulle nee, maar as jy groot is dan kan jy nou iets vir jouself gaan koop, maar nie as jy klein is nie. Ja. As jy vir 'n dag klein kan wees, wat sou jy doen? Dit is 'n interessante vraag. Ek sal wil 'n vakansie wat ek nou nie skool toe gaan nie, wat ek by die huis is. En ek sou baie graag wil hê my oupa moet daar wees, sodat ons in die oggend die hoenders kan gaan kos gee. Ja, daar was nog hoenders by ons. En dan het hy altyd vir my die klein kuikentjies gegee om vas te hou. En dit was my so lekker wollerige diertjie. Ek het baie daarvan gehou. En wat vir my ook baie lekker was, was om in die huis in te gaan. En as my ma daar, en sy is besig om ontbyt te maak. En dan gee sy vir my so 'n lekker warm druk. Ek verlang nogal 'n bietjie na daai druk van my ma, daai drukkie.
Kom ek vra gou-gou vir jou, as jy vir 'n dag 'n groot mens was, wat sou jy wou doen? Ek sou as ek klaar met my vriendinne gaan Rome eet of pizza of hamburgers of ek sou met hulle honde gaan stap en 'n bietjie gaan draf of fietsry met hulle. Ek dink dit sou baie lekker wees. Ja, dit klink vir my nou lekker. Jy sal kan doen waarvoor jy lus is, nie? Wat kan jy kan ons twee saam doen? Wat kan ons twee saam doen? Kom ons gesels gou-gou. Wat dink jy kan ons tweetjie saam doen? Ek dink ons kan lekker gaan roomys eet. Ja, ek sien jy is baie lief vir roomys en ek ook. Wat 'n soort roomys hou jy van? Ek hou die meeste van die goed wat so met die cone. Ja. Hulle die chocolate een. Dit baie lekker met 'n vlek in. Ek hou van 'n romerige een. En by die stokkie een is daai een wat so chocolate deeg om het wat chocolate donker chocolate binne in is. Dit is 'n baie lekker stokkie een. Maar ek hou nie baie van die ys eens nie. Hulle is lekker. Ek hou ook nie van hulle. Hulle maak my tande tik op. Maar die ander twee, ek sal enige tyd saam met jou gaan roomys eet. Miskien moet ons eendag vir mekaar kry in die dorp en dan gaan eet ons 'n roomys saam. Stiek ek jou. Okay, sal dit lekker wees? Dit klink lekker, ja. Hoe kosbaar is dit nie? Ons sê baie dankie aan Regina en Amia wat bereid was om hierdie gesprek met ons te deel. Dis regtig ons hoop dat hierdie 'n eerste is van vele gesprekke in die gemeente en dat hierdie gesprekke regtig ons gaan help om 'n ander perspektief te kry op die wêreld en mekaar en baie spesifiek op God. Ons gaan nou 'n lied sing wat 'n gebed is dat God die hart van die oë van ons hart moet oopmaak. Open the eyes of my heart, Lord. En daarmee bid ons dat ons onsself wil oopstel. Maar ek hoop dat ons in hierdie reeks en vandag weer sal ontdek dat gesprekke met ander, ons praat van sacred conversations, een manier is vir ons om anders te kyk na God en na onsself. Kom ons sing hierdie lied en ons maak dit ons gebed. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see.
sing holy, holy, holy. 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 I want to see you. Holy, holy. Ons gaan vandag die tekst uit Johannes 3, die gesprek tussen Jesus en Nicodemus, saam lees, maar eindelijk meer akkuraat, ons gaan dit saam kyk en saam luister uit die film The Chosen. As jy nog nie daarvan gehoor het nie, gaan doen bykie navorsing daaroor. Dit is een mini-reeks oor die leven van Jesus, een fenomenale project, en ook een gratis app wat jy kan aflaai op jou phone of rekenaar, waarmee jy dan die verskillende episodes kan kyk. Deel 1 van hierdie productie is klaar en daar is ons 8 of 9 episodes. En in een van die episodes sien ons hierdie gesprek tussen Jesus en Nicodemus in Johannes 3. Kom ons kyk daarna. I don't know where to start. I have so many questions. Shall we sit first? Oh, yes. Of course. Eastern slums. Hmm. Many wandering preachers have succeeded in gathering crowds with their rhetoric and fiery tone. I've heard a few of them over the years myself. So you know the type. Mm-hmm. But I have never heard anyone tell a paralytic to get up and walk, much less it actually happened. So what is your conclusion? I believe you are not acting alone. No one can do these signs you do without having God in him. Only someone who has come from God. And how is that belief going over in the synagogue? Which is why we are here at this hour. What else? What have you come here to show us? A kingdom. That is what our rulers are worried about. No, not that kind. Then what? A sort of kingdom that a person cannot see unless he is born again. Born again? Yes. You mean like a new creature? A conversion from Gentile to Jewish? No, no, that's not what I'm talking about. Then what is born again? I hope you don't mean return to the womb, because that would be a problem for me. My mother, may she rest in peace, is dead. Truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. That part of you, that is what must be reborn to new life. How can these things be? Ah, a teacher of Israel, and yet you do not understand these things. Huh? I'm trying, Rabbi. I know. I know. Do you hear this? What? Listen.
What do you hear? The wind. How do you know it's the wind? Because I can feel it. I hear its sound. Do you know where it comes from? No. Do you know where it's going? No. That's what it is to be born again of the Spirit. The Spirit may work in a way that is a mystery to you. And while you cannot see the Spirit, you can recognize his effect. Mind is consumed with thoughts of what a stir these words would cause among the teachers of the law. Yes, and I do not expect otherwise. I speak of what I know and have seen, and it has not been received by the religious leaders. It is hard to receive. So if I have told you of earthly things, and you do not believe, how can I tell you heavenly things? Hoe mooi is dit nie om hierdie verhaal te sien en te hoor nie. Dit maak so 'n bietjie ons verbeelding oop om Jesus se gesprekke op 'n nuwe manier te beleef en te imagine is 'n mooi woord. Ons raak bewus van die rol wat gesprekke in Jesus se lewe gehad het. In Engels sê ons so mooi, ons raak bewus van die conversational nature van Jesus se hele lewe en sy hele bediening. En net so is gesprekke in ons eie lewens net so ongelooflik relevant en het dit net so groot plek. Die skrywer en digter David White val terug hier op en praat van die conversational nature of reality. Hy sê ons lewens is die hele tyd hierdie gesprek tussen ons innerlike wêreld van denke en emosies en ambisie en vrese en ideale en die realiteit rondom ons. En hy sê ons is heeltyd op hierdie drempel besig in gesprek met die wêreld en hierdie gesprekke vorm ons en vorm ons eie realiteit. En net so kom Jesus se gesprekke en kom gee vir ons insig in die realiteit van die wêreld rondom hom en van mense se lewens. En kan ons uit hierdie gesprekke iets leer oor hierdie realiteit. So wat leer ons uit hierdie gesprek met Nikodemus? Het sal ons help om 'n bietjie agtergrond te hê oor wie Nikodemus is. Hierdie teksgedeelte, gaan lees dit weer, onthul vir ons drie goed wat ons van Nikodemus leer ken. Die eerste ding is dat Nikodemus was een fariseer. Die woord fariseer beteken letterlik the separated ones. So hy is een van nooit meer as 6000 Jode wat afgesonder word om die Joodse wet te interpreteer. Vir die Jode was die wet die eerste 5 Bybelboeke, die Torah is het genoem, en die fariseerse werk was om die wet te interpreteer. So die wette staan daar, maar nou moet die detail van die wet interpreteer word, en as een van die wette bijvoorbeeld sê, jy mag nie op die Sabbatdag werk nie, dan moet die fariseers bepaal wat beteken werk. Wat is werk en wat is nie werk nie. So het hulle onder andere besluit dat om te loop, om te stap, is werk. Dat is van julle wat met hulle sal saamstem. Maar nou moet die fariseers moet gaan sê, hoe ver mag jy op een Sabbat stap, voordat jy werk verrig. So hulle het omtrent 63 volume saamgestel, wat hulle die Talmud genoem het, waarin hulle die detail van die onderhouding van die wet uitspel. So, Nikodemus was met ander woorde 'n kundige, 'n kenner, 'n expert op die Joodse wet. Die tweede ding wat ons van hom lees is dat hy nie net 'n fariseer was nie, maar ook 'n lid van die Joodse raad. Die Joodse raad is die hooggeregshof van die Jode. Hulle beslis oor die oortreding van die wet en regsake. Hy was met ander woorde ook 'n man van gesag, Nikodemus. En die derde ding wat ons van hom hoor, kom uit Jesus se mond, en Jesus noem hom die bekende leermeester van Israel. So Nikodemus was nie net 'n man van gesag en van kundigheid nie, maar hy is een wat ander mense geleer het. So heel waarskynlik het ander skrifgeleerdes en fariseers in sy rigting gekyk vir sy interpretasie en sy insig en sy kundigheid en sy kennis van die wet. So, hy is ook 'n invloedryke man.
Nou kan mens helemaal verstaan hoekom Nicodemus op soek is na een gesprek met Jesus. Want hier kom Jesus nou, en hy word genoem leermeester, en hy begin een groot groep volgelinge onder die Jode trek, en hy begin bedreig natuurlijk dan die gewildheid van iemand soos Nicodemus. En nie alleen dit nie, hy kom herinterpreteer die Joodse wet, en hy kom sê, daar is aan geskrywe, maar ek sê vir julle, en hy oortree een klomp van die wette, en hy rationaliseer en regverdig het telkens. En dan kom hy en hy kom skep 'n klomp konflik tussen hom en die Joodse raad. Hy keer die tafels om in die tempel net voor hierdie verhaal en hy kom doen wonderwerke. Hy kom doen dinge met gesag. Net soos wat jy sou dink hierdie ou is so bietjie soos my seentjie sal sê sketchy, kom hy en hy doen goed wat uit Nicodemus se eie interpretasie die indruk skep dat hy van God afkom. Nou kan jy vir 'n oomblik indink, as die bekende leermeester van Israel, en deel van die Joodse raad, en een fariseer, hoeveel vrae Nicodemus oor Jesus moes begin kry? Hoeveel gesprekke daar rondom Jesus aan die gang gesit is? En Nicodemus, van hom word verwag om op het te wees, hy moet weet wat aangaan. So hy kom na Jesus, toe hy nader vir Jesus vir 'n gesprek. En ergens in hierdie fascinerende gesprek kom ons agter dat ten spyte van hierdie ontmoeting en hierdie dialoog, dat Nicodemus nie verstaan nie. Ergens reageer hy teenoor Jesus en sê vir hom, maar hoe is dit moontlik? Die indruk wat ons kry, is dat Nicodemus nie Jesus' boodskap, Jesus' interpretatie, snap nie. Dat hy het eenvoudig nie kan verstaan nie. Daar word ontsettend baie gemaak van hierdie besef, dat Nicodemus, hierdie slim wetsgeleerde, hierdie skrifgeleerde, hierdie regter, nie Jesus' boodskap verstaan nie. En dat veel minder opgevoede, opgeleide, baie eenvoudiger mense, wat Jesus volg, het wel doen. So mens kan so bietjie kritisch wees, dalk teenoor Nicodemus, maar ek wil vir so oomblik stilstaan, by die feit dat Nicodemus opdaag. Hy kom wel in die nag, daar is van bietjie van die risiko, met Jesus geassocieer te wees, hy kan groot moeilikheid kry, as van sy volgelinge bloot sien, dat hy met hierdie kontroversiële man tyd spandeer. So hy is waarschijnlijk bietjie bang vir sy reputatie. So hy kom met 'n stukkie oneerlikheid en dalk 'n masker of twee, maar hy daag ten minste op. Hy kom waarschijnlijk met 'n groot klomp ego by Jesus aan, want as hy alleen by Jesus is, maar nie verstaan nie, dan word hy nie verleentheid gestel nie, maar as dit hierdie dag sou gebeur, dan gaan die hele volk weet dat hy, as hierdie wetsgeleerde nie insig het in Jesus' woorde nie, maar hy daag ten minste op. En hy kom daar aan met 'n bietjie van 'n afstand, hy gee nie self Jesus erkenning nie, hy sê ons weet dat iemand nie sulke goed kan doen as hy van God afkom nie. Hy hou so bietjie die afstand met Jesus en gee homself heeltemal vir die gesprekkie, maar hy daag ten minste op. Watter middernagtelike gesprek moet jy miskien met Jesus hê? Miskien 'n gesprek oor jou eie onsekerheid, jou eie vrese, jou eie bekommernisse, jou eie ambisie en drome en ideale. Miskien 'n gesprek oor jou lewe wat sonder sin voel ten spyte van alles wat jy al bereik het en jou besit het. Miskien 'n gesprek oor die seer en die pyn wat jy saamdra in jou lewe, oor dit wat in die verlede lê. Miskien moet jy opdaag vir 'n gesprek oor die kroniese pyn waarmee jy nou moet saamleef, emosioneel, fisies of psigies. Miskien wil jy met Jesus praat oor die gebrokenheid wat jy rondom jou beleef en hoe swaar jy dra aan die seer van hierdie wêreld en mense wat geraak word, nie deur COVID nie, maar
door armoede en ongerechtigheid en verlies. Misschien moet jy met hom een gesprek gaan oor jou onzekerheid, oor jou loopbaan. Of oor die impak wat hierdie pandemie het op jou werk en jou werkplek en die plannen wat jy gemaakt het en die strategie wat jy geskryf het. Misschien wil jy met hom praat oor jou financiële druk en stress. Misschien wil jy met hom gesels oor die verhoudings in jou leven wat gebroken is en waar daar ergens een afstand in getree het. Misschien wil jy praat oor jou kinders, oor die uitdaging om in hierdie tyd van die wêreldgeskiedenis die verantwoordelikheid te dra om kinders te begelei deur die lewe. Wat het ook al is, miskien moet jy net opdaag vir 'n gesprek met Jesus. Al kom jy so bietjie oneerlik, al kom jy so bietjie met 'n ego onder jou arm, al kom jy met 'n paar maskers, al kom jy so bietjie met 'n ompad en 'n so bietjie afstand tussen jou en hom, daag net op vir hierdie gesprek. Dit het my so getref toe ek eendag die TED Talk kyk van die skrywer Elizabeth Gilbert, wat die bekende boek Eat, Pray, Love geskryf het. En sy sê toe die verrassende ding wat toe regtig met my resoneer, sy sê, sy het in haar lewe geleer om haarself ongelooflik baie krediet te gee, as sy net opdaag vir haar lewe. En daarmee denk ek het sy bedoel, as sy net is wat sy is, as sy net bereid is om haarself in die spieël te kyk en haar probleme in die oë te kyk en net deel te neem, net 'n volgende tree te gee. Dit nie uit te sort of antwoorde te vind of genesing te vind of haarself te transformeer nie, maar sy noem het just to show up for my life. Is in hierdie opdaag dat Jesus die dieper behoefte achter ons vra en ons onsekerheid en ons pyn herken. Al weet ons nie eers hoe om het te vra nie, al verwoord ons het nie helemaal nie, al verstaan ons nie eers ons eie begeertes nie, dis in die opdaag wat hy dit op 'n manier herken en dit vir ons help sien. In hierdie verhaal antwoord Jesus vir Nikodemus op 'n vraag wat Nikodemus nooit hardop vra nie. Nikodemus maak hierdie stelling en sê vir hom, ons besef jy is nie sommer 'n gewone ou nie, jy moet van God afkom. En dan antwoord Jesus om met hierdie antwoord op die vraag wat Nikodemus nie vra nie, maar klaarblyklik in sy binneste ervaar. En Jesus sê vir hom, daarop sê Jesus vir hom, dit verseker ek jou. As iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. So dit is die vraag waarmee Nikodemus eintlik na Jesus gekom het. Dis wat in sy hart leef, hierdie vraag, hoe word ek deel hiervan? Hoe kom ek in? Hoe betree ek hierdie realiteit waarvan hierdie leermeester praat? En Jesus' antwoord van Nikodemus is van 'n moeilike een om te verstaan. Want Jesus sê van jy moet weer gebore word. Wat natuurlijk een metafoor is wat Nikodemus letterlik wil opneem. Waar hy van Nikodemus wil sê, dit vra vir 'n totale transformasie. Dit vra vir 'n radikale nuwe manier van kyk en van dink en van wees en van doen. Dit vra dat jy jou hele lewe gee en leef vanuit die kern van wie ek is, en my boodskap, en my woorde, en my lewe. Ons sukkel met hierdie gedagte om te leef vanuit die kern van wie ons bedoel is om te wees, en wie Jesus ons nooi om te wees. Dink as Parker Palmer wat so mooi skryf, dat ons leef ons lewens op die periferie, op die rand. En ons is so goed geraak daarmee om te leef op dit wat eintlik op die periferie van ons lewens moet wees. En dan word daai goed vir ons die wese, die kern, die fokus, die maatstaf. En mens kan dink aan goed soos 'n verhouding of
werk of enige besittings wat ons dalk mag hê, of een ambitie, of een ideaal, of een droom, of zelfs dit wat ons saamdraai uit ons verlede, baie keer emotionele bagasie of seer of pijn. Die dinge wat bedoel is om op die periferie van ons levens te lê, word later die kern. En dis nie dat die dinge wat op die periferie lê nie belangrik is nie. Dis nie dat die dinge nie bedoel is om in die kern te staan nie, en ons hele lewe vorm te gee nie. En Jesus wil van Nicodemus kom sê, jy kan nie hierdie koninkryk betree sonder om my in die kern te plaas nie. En as Nicodemus nog veel langer kon leef en Paulus het prediking kon hoor, dan sou hy vir Paulus oorsê het en dalk selfs vir Jesus sy kon lees tussen die lyne. Nicodemus, jy kan nie, jy moet dit wat vir jou op die oomblik in die kern is, die wet, moet plek maak vir die liefde. Jy kan nie die wet behou en my op die rand sit en soos die wet my wil probeer interpreteer in riglyne en reels en to-do's en 'n manier van doen. Ek kan nie die flavor of the month word van jou wette nie. Ek kan nie die volgende tendens of die trend word van wetlikheid nie. Jy moet hoe jy tans kyk en dink en doen vervang met 'n nuwe wet. Dit is met die liefde. Die teoloog Pieter Roelofse sê so mooi hierdie week, hy sê, hy dink ons het dit wat die evangelie bedoel is om te wees, begin verdraai. Die evangelie was bedoel om life transformative te wees. En ons maak het life enhancing. Het is bedoel om in die kern te wees en ons hele mens wees te vorm. Maar ons sit het op die periferie en probeer kyk hoe dit ware kan toevoeg tot iets anders wat in die kern is. Wedergeboorte is 'n totale transformasie. Wedergeboorte is om Jesus die operating system van jou lewe te maak. Die nuwe iOS. Sy liefde word die kern van wie ons is en wat ons doen. En ons word al meer verander om te reflekteer wie ons ten diepste is. En dit is die beeld van God. En dis 'n beweging van die Gees probeer Jesus dan later van Nicodemus verduidelik. Hy sê van Nicodemus, jy kan dit nie uit jouself doen nie. Ons het by Pinkster stilgestaan hierby en gaan terug na die boodskap as jy het gemis het. Ons het gepraat oor hoe ontvang ons die Gees en hoe werk die Gees en wat doen ek en wat doen jy. En ons het gesien dat dit die hele tyd die taal is van 'n verbondenheid, van 'n vennootskap. Ons werk is om die wind te probeer vang. Ons werk is om in die stroom te spring en saam met die stroom meegesleer te word. Ons aandeel is om onsself te gee, sê Romeine 12. Of in hom te bly, sê Johannes 15. Of in verbondenheid met hom te leef. Ons werk, dink ek, is om op te daag. Om eenvoudig net op te daag. So daag op, een laat aand. Kom na Jesus toe met jou vraag. Selfs die vraag wat jy nie eers weet jy het nie. Kom na hom toe met jou begeertes. Selfs die begeertes wat jy nie verstaan nie. En gaan in gesprek met hom. En laat hom toe om jou te nooi tot 'n reis van transformasie waar jy, as jy bereid is, al hoe meer verander gaan word. Om nie te kyk, nie te dink, nie te doen, nie te wees. Dis die werk van sy Gees. Dis die wind wat waai en ons word genooi om op te daag. So hoe speel hierdie proses in Nicodemus se lewe uit? Miskien wonder jy oor, miskien het jy al vergeet, miskien het jy nooit geweet nie, maar ons lees twee keer verder van Nicodemus in Johannes. En die vraag hoe verander sy lewe, moet jy dalk vir jouself antwoord as jy hierdie tekste lees. Die eerste teks
sien ons dat die, in hoofdstuk 7 van Johannes, sien ons dat die fariseers en die hoofpriesters tempelwachte stuur om Jesus te gaan arresteer. En dan kom die tempelwachte terug sonder Jesus en dan word hulle gevra, maar waar is hy? En dan sê die tempelwachte vir hulle, ons kon hom nie arresteer nie, want ons het nog nooit iemand hoor praat soos hierdie man nie. En dan verloor die fariseers het so bietjie en begin die tempelwachte uitskel en dan kom Nicodemus in met 'n ander perspektief. En hy, en ons lees, hy sê die volgende. Volgens ons wet, sê hy, kan ons mos nie sommer iemand veroordeel sonder om eers sy kant van die saak te hoor en vast te stel wat hy doen nie. Hulle sê toe van Nicodemus, jy kom toch nie ook van Galilea af nie. Ondersoek die skrif en jy sal sien dat God niemand wat uit Galilea kom as profeet roep nie. En dan die volgende keer as ons van Nicodemus lees, is het na Jesus' dood, toe een van Jesus' geheime volgelinge, Josef van Arimathea, in die publiek kom en vraag vir Jesus' lichaam, want hy wil Jesus gaan begrawe. En dan lees ons die volgende, Nicodemus, in Johannes 19, Nicodemus, wat 'n keer in die nacht na Jesus toe gekom het, het ook gekom en een mengsel van omtrent 50 liter mirre en alwijn gebring. Hulle het die lichaam van Jesus geneem en dit met die geerolie behandel en in doeke toegedraai, soos dit die gebruik van die Jode was om iemand vir die begrafnis uit te lê. Wat 'n ongelooflike progressie van 'n man wat in die donker kom en in die geheim kom na Jesus toe, na iemand wat bereid is om in die publiek op te kom vir hom. En na iemand wat een liefdesdaad bewys deur Jesus se lichaam te salf vir sy begrafnis. En dit het begin deur eenvoudig op te daag in die donker vir 'n gesprek. Vlug nooi om te reflekteer op waar jy is rondom hierdie gesprek tussen Jesus en Nicodemus en wat die implikaties is daarvan vir jou, te reflekteer op die vier fases wat ons baie keer gebruik, wat Brian Draper ons mee help, van ontwaking, niet kyk, niet doen, en dalk iets aangeef iemand anders, ons praat van awakening, seeing afresh, living the change, and passing it on. En die punt is om te probeer vaststel, ontwaak jy in hierdie gesprek vir iets niets, of moet jy niet begin kyk na iets anders, of moet jy dit wat jy al lank al verstaan, moet dit oorgaan in 'n nuwe manier van doen, of moet dit wat jy eintlik al klaar beliggaam en klaar leef, moet jy iemand anders bemagtig om ook soos jy dit konkreet te maak in jou lewe. Ons gaan so oomblik gee dat jy ook kan reflekteer en dan gaan ek jou nooi om hierdie ongelooflike mooi lied te luister en saam te sing as jy het ken, wat net 'n gebed is om te sê, maar hier I am. Hier is ek daag op. Hier is ek net soos ek is in die teenwoordigheid. Transformeer my. Kom ons, luister dit. Humbly I come.
presence. Break the walls around my heart, Spirit of God, fill me now. Please fill ons bid saam. Vader, ons is verwonderd oor die vermoë wat jy het om ons onvoorwaardelijk te omhels as ons kom soos ons is. Dat die liefde is, dat die geduld het, dat die genade het, dat die ons aanvaar soos ons is en ons kan ontmoet waar ons is. Heer, ons moet bely dat ons baie keer hierdie droom en ideaal deel van die leven wat jy kom wys het, wat jy seun kom leef het. Een leven wat draai, wat gefokus is op jy liefde, jy koninkryk, jy genade, op deernis en vergifnis en geregtigheid. Maar Heer, ons beleef so dikwels dat jy ons terughou. Dat ons verhinder word om onszelf te gee, om toe te laat dat jy ons verander, ons gedagtes vernuwe en ons harte sag maak en ons gedrag omkeer om te lyk soos liefde. Here, mag U ons ontmoet in hierdie gesprek vanaand. Mag U Gees ons ontmoet op hierdie plek en beweeg en ons gewillig en bekwaam maak om een medewerker te word van hierdie proces van verandering in ons leven. Vader, gee ons die moed en die durf om net op te daag en dalk elke liewe dag van vooraf met een volgende dagse bekommernisse en belydenisse en seer en pijn en gebrokenheid en onzekerheid en vrees maar
mag ons telkens net opdaag, omdat ons oortuig is dat U die woorde het wat lewe gee. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons wil u nooi om na ons inligtingstroom te kyk in die skakel hieronder, om ons te kontak as jy nog nie die inligting kry nie en in te skryf vir ons weeklikse nuusbrief waar jy sommer sal hoor wat in die gemeente aan die gang is. Een of twee belangrike aspekte daarvan vir nou is dat ons besig is met 'n klomp gesprekke in die gemeente en dat ons jou wil nooi vir 'n sinvolle gesprek. Daar's 'n verskeidenheid van geleenthede om in die volgende paar weke in gesprek te gaan met mekaar. Ons wil jou regtig nooi tot dit. Gaan kyk na die detail daarvan. Ons wil jou nooi na ete by Pieter en Marliese huis. Een keer 'n maand nooi hulle jou hierdie keer vir 'n braai op die 13de Junie. Gaan kyk vir die inligting daaroor. En dan wil ons jou nooi om by te dra. Ons gaan volgende week so 'n bietjie terugvoer gee oor ons finansies vir die jaar. Natuurlik 'n uitdagende prentjie op die oomblik. Maar ons wil jou nooi om te gee en hierdie bediening wat ons saam met jou vashou ook te ondersteun. Mag jy 'n wonderlike dag hê en mag jy opdaag. Mag jy die genade ontvang daarvoor.